Prijs om vanmôre so baie. Baie lekker om dit te kan sien. Ons kan nog duidelik sien dis vakansie. En die mense ry nog rond en hy vakansie. Maar ek waardeer u elkeen wat vanmôre hier is. En mag u maksimaal uit sy hand ontvang. Roepersfontein kan vir jou niks doen nie, maar die God van Roepersfontein. Hy is in staat en hy is barmhartig. Ag gee al ons besoekers vanmôre mooi welkom en 'n hartlike handeklap. So lekker om u hier te sien, wat 'n voorreg. En mag nie een van u en ek verlore gaan nie. Maar dat wanneer die blou asuur skeer en die bassein blaas dat ons so moet ontmoet, dat ons allemaal voltallig sal wees tot sy lof en tot sy ere. Die hiernamaals is 'n absolute werklikheid. Hierdie week het dit my in besonder weer getref. Die heidige lewe is maar net 'n demo van wat wag. Net 'n kort demokie van 'n lang ewigheid wat wag. So kom ons maak seker hierdie demo is reg sodat ons in die werklikheid kan ingaan. Nou ek gaan vanmôre met u praat soos sy Heilige Gees aan my bekend gemaak het. U ken al teen die tyd dat ek baie diep afhanklik van sy insprake is en van sy raad en dat ek ook net preek wat hy in my hart plaas om te preek. En dis so lekker wanneer ek elke môre vroeg bid en ek hou my kontak met hom om sy stem te hoor en van hom te kan hoor en dan te kan weet wat hy in my gees belê vir u elkeen. Ek is hom so dankbaar vir almal wat siek was wat hy wel gesond gemaak het hierdie week. Ek loof hom vir al sy goedheid en vir al sy guns. Ek gaan vanmôre vir u lees uit Efesiërs 3 vanaf die 8ste vers. En ek en eintlik het ek vanmôre 3-4 verskillende temas vir hierdie gedagte, maar ons het besluit oor die onbeperkte krag en vermoë. Nou ek sal ook vanmôre wou gepraat het oor die deur van liefde. Dink nou vir u saaks, maar tog gaan dit met mekaar en saam met mekaar. En dit wat hy vanmôre in my gees vir my duidelik gemaak het in hierdie paar skrifte, besef ek ook, het ek soveel genade en wysheid van hom nodig om dit vanmôre vir u te bring. En ek roep sy Heilige Gees om my ook te bevrug met die nodige raad en met die nodige insig sodat ek dit korrek vir u kan bring en dat u ook maksimaal sodoende uit sy hand uit kan verstaan. Terwyl ek die Bybel lees, roep ek en vra ek, buig ek teenoor die Heilige Gees om ook in u gees te bevrug wat hy in my gees gebevrug het. Want wanneer hy u en my dieselfde bevrug, dan loop ons lekker saam. Dan verstaan ons lekker saam. En dan is 'n spontane halleluja daar. 'N spontane prys en 'n ere word dan ook aan hom gegee. Nou ons begin lees vanaf die 8ste vers. Dis die apostel Paulus wat hierdie brief skryf en is hy wat praat. Dan sê hy aan my die geringste van al die heiliges. Met ander woorde, hy ag hom heilig. Want hy sê aan my die geringste van al die heiliges, hoor nou hier, is die genade gegee om onder die heidene, wat was heidene, sondaars, waarvan u en ek ook was. Ons allemaal was sondaars. Sy genade het my nie ook omreed. Omdat ons hom geglo het. Hy kan jou nie red as jy hom nie glo nie. Hy kan jou en my nie red as ek en jy nie ons sondes aan hom bely nie. Een ek moet hom aanneem, dan red hy ons eers. Ek kan nie in 'n garage staan en verwag oor 10 jaar as ek 'n Volkswagen nie, 'n kar nie. Kan nie jare in die kerk sit en verwag nou as ek 'n kind vir hom nie. Nee, ek moet hom aanneem. Ek moet 'n verhouding met hom aanknoop. Ek moet iets doen om by hom uit te kom. Hy is
Christus beskikbaar en sê, hierdie genade is aan my gegee onder die heidene. Die evangelie, hoor nou mooi, van die onaanspreeklike rykdom van Christus Jehovah te verkondig. Hoor mooi wat sê hy daar. Untraceable riches. Untraceable. Met ander woorde, dit is 'n verborgenheid. Net genade bring my en jou daar uit. Met untraceable, met ander woorde, dit kan nie by my en jou uitkom as dit nie sy genade is nie. Met ander woorde, iets in my en jou geloof, iets in my en jou gesindheid, moet hom prik. Net soos die man vir die vrou. Die vrou moet iets doen, om die man te prik tot iets te doen, wat hy nog nooit gedoen het. Vice versa. Daarom moet ek en jy in ons gesindheid teenoor hom u in my gees toestand moet op 'n vlak kom, in 'n gesindheid kom waar hy hierdie onbeperkte rykdom, hierdie untraceable, want as jy maak het dit traceable, word dit gemisbruik. Word het gebruik tot menslike voordeel. Nou maak jy dit untraceable, sodat net die oprechte gesindheid. Halleluja. Ja. Die regte gesindheid, hy sê, untraceable rykdom van Jehovah, met ander woorde Christus, met ander woorde hy sê, binne in Jehovah, binne in Jesus, is daar een untraceable rykdom. En nou sê Paulus, hy is gesalf om hier die untraceable, hoor mooi, nie aan Israel te gaan verkondig nie, Godse volk Israel nie. Nee, ek het toe dit te weet kom, toe hy dit in die liefde van my openbaar, toe kom ek Paulus achter, dat my na die heidene toe gaan. Wie is bly hy wat hier sit vanmorgen? Hy was een heiden. Hy het my en jou gered, deur sy genade. Ek bly een heiden, tot het ek kom aanneem, as my redder, my verlosser, my saligmaker. Maar die oomblik as ek kom aanneem, verander alles. Kom ons gaan aan, untraceable. Volgende vers. En vir almal aan die lig te bring van die gemeenskap is, hoor nou mooi, van die verborgenheid wat van alle eeuwe af verborgen was in God, met ander woorde die Vader of die Godheid, wat alles geskaap het deur Jesus, deur Jehovah. Met ander woorde, daar was al die eeuwe een verborgenheid in die Vader self. Maar die Vader het dit in sy Seun geopenbaar. Hoor nou mooi, sodat ons, wat sondaars heidene was, as ons sy Seun aanneem, is die moontlikheid daar om daai verborgenheid van die Vader, wat hy binnen die Seun ingeplaas het, te kan ontdek. Halleluja. Is dit nie kosbaar nie? Hoor nou mooi, hier is die rede. Met ander woorde, ek gaan so sin hier gee, en ek hoop jy verstaan die sin wat ek nou gaan gee. Die Vader sê, hier binnen in my is een untraceable heerlijkheid, een rykdom. Maar ek gaan dit in my Seun belê
omdat hy gehoorsaamheid geleer het uit wat hy gelei het. En omdat hy hom gewilliglik aan my gehoorsaam gemaak het. En aan die kruishout gehang het en ek hom opgewek het. Beleef dit binne in hom. Nou kom Paulus en nou kom sê hy dat dit wat die Vader in hom gebeleef is moontlik vir my en jou om dit te ontvang, dit te ervaar, dit te belewe. Sodat, jy moet nou mooi luister, dis die sin wat ek gee, sodat ek en jy wat ontvang, nie net glory, glory, glory kan skree nie. Nee, die oomblik is ek en jy daar in kruisebel kry sê, word ek en jy 'n kanaal. Ja, halleluja. Word ek en jy 'n instrument. Hoor nou mooi, met ander woorde, ek word 'n spreekbuis, hoor jy, so dat nou deur die gemeente, ek en jy, gemeente, hoor jy, aan die owerhede, en die magte, in die hemele, die vermenigvuldige wysheid van God, bekend, gemaak, kan word. Met ander woorde, een verborgenheid, een untraceable. Beleid binnen Jafashua. Zodat as ek en jy dit ontvang, dit een evangelie is. Halleluja. Wat aan die owerhede. Die owerhede, die magte, in die hemele, hierdie menigvuldigende rykdom aan hulle ook bekend te maak. Halleluja. Ja, is diep. Ja, is ver. Want u sien, met ander woorde, dit gaan nie net om hom te dien, om hemel toe te gaan nie. Ja, waarheid. Maar dit gaan om in hom gevind te word. En hy my kan vind. En dan vanweer die verhouding, openbaar hy een verborgenheid, hoor nou mooi, dat het van die aarde af, mag ek so sê, van die bruid af, van sy eie af, gered, verlos deur die bloed, dat hulle een verkondiging opbring aan die owerhede, aan al die magte, en daar die boodskap verkondig aan hulle, die rykdom, in sy Seun Jesus, Jafashua. Halleluja. Ek en jy word ons dan boodskappers, ja. Vanaf die aarde, aan die owerhede, aan die magte, in die hemele. Mag ek vra, wie begeer so'n ervaring? Wie verlang om in so'n realm ingerik te word, in so'n kennis gebediend te word? Met ander woorde, jy kom achter, as ek dit dan met respect kan sê, loof om van die hemel, maar wat 'n voorreg om 'n verkondiger te wees. Wat 'n voorreg om 'n kanaal te wees. Halleluja. Sodat in die hemele 'n openbaring gebekend gemaak kan word. Wie kan net vir 'n oomblik dink wat se salwing gaan dit wees? Wat se heerlikheid gaan dit wees? Wat se ervaring gaan dit wees? En dan gaan jy agterkom, jy is baie meer as wat die vyand in die wêreld wil sê jy is. Jy is baie meer as wat omstandighede wil sê jy is. Jy is deur hom gesalf, jy is deur hom geseën, jy is deur hom aangeraak vir bonatuurlike werke. Halleluja. Mag hy my genade gee om dit vanmorgen aan u mooi duidelik te maak. Volgens vers 11, volgens die ewige, hoor nou wat hy sê, voorneme, wat hy, dis God, opgevat het in Jafashua, onze Here. En wie ons die vrymoedigheid
en die toegang het met die vertroue deur geloof in hom. Daarom bid ek dat julle nie moedeloos word by my verdrukking ter wille van julle nie. Dis julle eer. So moet julle nie stres oor die pes, die hel in die stryd wat ek deur gaan nie. Ek gaan dit deur, want ek wil by hom meer hoor en meer hoor, sodat ek vir julle meer kan vertel. Halleluja. Laat elkeen dan wat 'n boodskapdraer wees, weet, jy gaan 'n stryd hê. Jy gaan 'n aanval hê, want die Satan wil keer wat hoor jy. Die Satan wil keer wat ervaar jy. Die Satan wil keer wat maak hy aan jou bekend. Want wat hy aan jou bekend maak, is hy evangelie aan die owerhede, in die hemel, aan die magte. Was daar iemand wat net nie besef wat 'n voorreg, wat 'n roemryke heerlikheid. Daarom sê Paulus, niks gaan my skei van hierdie liefde. Al is dit verdrukking, al is dit een benauwdheid, al is dit een vervolging, al is dit een spotterij, al is dit wat, maar dit wat ek ontvang, van wat hy van die hemel afgee, niks gaan my skei van dit nie. O, hoe wonderbaar, hoe kostbaar. Ons gaan aan, vers 14. Nou sê Paulus, om hierdie rede, buig ek my knieën voor die Vader van onze Jehovah. Hoor nou hoor, wat sê vers 15, gaan net weer terugkom hierna, van wie elke geslag in die hemele en op die aarde sy naam ontvang. Halleluja. In die hemele en op die aarde een naam. Dieselfde naam. En nou wil ek net gauw nou sê, hoekom die selfde naam? Want die naam dra die identiteit. Wie is jy? En wat is jy? Wie hoor nou? In die hemel en op die aarde een naam. Die selfde naam. Sodat in die hele geestesrealm elkeen sal weet, die naam, dra die kracht, dra die oorwinning, dra die heerlijkheid, dra die mag en dra die gezag. Halleluja! So dat, mag ek het sê, wanneer jy hierdie unkruisabel ontvang, en is die naam wat spreek, dan weer die hele owerheid en mag wereld. Dis die naam wat dit bekend maak. En daarom sal owerheid en mag dan buig. Die ouderlinge sal dan buig. Die levende wesens sal dan buig. Vandaar die naam. Wie begin verstaan? In Jehovah, in Christus, is ek en jy gered. En daarom is ek eet van sy brood en sy wijndrank. Bly hy in my, en ek bly in hom. Ek in dieselfde naam. Halleluja. Daarom is ek dan die untruisable kry. En dit word gegee, geverkondig, gespreek, gegloe. Dan weet alle owerheid en mag, buig, erken. Ons kan nie kritiseer nie, ons kan nie vra nie, ons kan nie twyfel nie, want is in die naam. Ja, halleluja. So dat hy aan julle mag gee, dat die rykdom van sy heerlikheid om met krag innerlik met krag versterk te word deur sy gees in die innerlike mens, sodat Jehovah deur die geloof in julle harte kan woon, julle wat in liefde geword. U sien, hier kom die ding,
Nou, jy moet luister wat ek hier gaan duidelik maak. Toch gaat ek beplan om al hierdie goed te sê wat ek nou sê nie. Luister nou mooi. Sodat die aankruisbel wat hier ervaring my bekend gemaak is. Hoor nou mooi wat sê in hierdie versie. Deur geloof in julle harte gebeur kan word. So verstaan, en jy moet nou mooi luister, jy het om lief, en jou gesindheid is reg, en nou gee jou een verborgenheid. Maar nou, moet jy dit dier geloof kan vat. Ja. Vat jy dit nie, sê sy woord, kruisig jy hom weer. Met ander woorde, laat die oordeel dan op my kom. Omdat ek nie glo nie. Omdat ek nie vat nie. Want die Israeliet wou nie glo nie. Wou nie vat nie. En daarom het die Israeliet gesê, laat sy oordeel. Laat sy bloed. Luister nou mooi, nie net op ons nie, maar op ons nageslagte ook. Daarom wil ek vanmorgen sê, dit is een ding om een openbaring te kry, dit is een ander ding om in jou hart te bere, want as jy hom nie gevat het nie, as jy hom nie hier sit nie, breng jy een oordeel. Ja, waarheid. Daarom, verskil soos jy verskil, maar tyd sal leer, wie het geglo, en wie het nie geglo nie. As dan dit wat geontvang was, verkeerd was, sal allemaal wat geglo het ondergaan, en die wat nie geglo het sal bly staan, maar andersom, as dit wat geontvang was, geglo was, sal hulle hier groei, hier sterker word, hier krachtig, maar die reis sal kouer en kouer. Daarom verstaan is een ding om van hom te kry, te hoor. Het is een ander ding om dit te glo, dit in die hart te bere. Want as ek nie bere nie, sê Hebreërs 6, dan kruisig ek hom weer, en ek maak hom openlik tot een skande, luister mooi, tot een skande, want, luister, sy seun, was sy hart geheim, aan Israel, en toe hy hom aan hulle openbaar, toe toos hulle, kan nie hy wees nie, dis soos vandag, as jy die rechte gesindheid het, en wil hy openbaar, maar as die openbaring dan kom, en jy bek af, dan roep jy sy oordeel, jy kruis, pastoor, waarom sny jy so diep, hy laat my toe, ek weet het wat ek nou sê, weet ek al lang kan, maar hy het my nou eers toegelaat om te sê, maak hem open, met ander woord, jy beroof jou van een verborgen aankruisable heerlijkheid. Ja, en jy verruil dit vir een oordeel en een vloek. Kom so ons die dag, kom ons gaan aan. Mag jy sê wat ek toegelaat word. Dit was vers 17, nou nou 18 toe, en jylle, in staat, sê in staat, in staat beteken, bekwaam kan hy, een vrymoedigheid kan hy, geloof kan hy, kan wees, hoor nou mooi, om saam met al die heiliges, ten volle te begryp, wat die breedte, die lengte, die diepte en die hoogte is, hoor nou mooi, en die liefde, is die sleutel van
jou vir so te ken, wat die kennis oortref. Met ander woord hy sê, hierdie ontvangs kom as gevolg van goddelike liefde. En hierdie liefde oortref alle menslike kennis en wysheid. Halleluja. Alle mense redenasies. Mense wat met die kop, hy is 'n God, hoor my hoor. 'N God wat met die kop kan geredeneer word, is nie 'n God nie. 'N God wat met die verstand gaan geredeneer, is nie 'n God nie. Want hier sê hy, sy liefde oortref alle kennis. Met ander woorde, as ek het so mag verduidelik, in die liefdeservaring, in die passie, in die intimiteit van liefde, maak hy 'n krag los. Maak hy 'n heerlikheid los, wat mens nie kan bedink nie, maar dit lewe hier binne in jou. Jy het deur die gees en deur die geloof gevereenselwig, dis hier binne by jou. Halleluja. En daar die ervaring, daar die oortuiging, van nie geredeneer word nie, hy glo hom, hy vat hom, hy lewe hom. Ja. Inteendeel, vra hy weer na meer. Ja, halleluja. Hy redeneer nie. Ek herhaal, 'n God wat geredeneer kan word, is nie 'n God nie. Waarheid. Ek gaan aan. Die liefde wat van Jafasjo te ken, wat die kennis oortref, hoor hy, so dat, is die rede, hou op redeneer en glo, so dat jylle vervul kan word. Jy sien, mense redenasies keer my om die volheid te kry. Ja, waarheid. Maar die oomblik as ek mense redenasies kan laat vaar, en ek weet my God kan nie geredeneer word nie, hy moet geglo word. Ek glo wat ek ervaar, ek glo wat ek belewe, ek glo wat hy my gees my bekend maak, ek glo wat sy woord hier in my hart spreek. Hy sê, en as julle dit kan glo, gaan ek julle in staat maak tot die volheid. Hoor mooi wat hy sê, tot die volheid van God. Met ander woorde weer, Godheid. So dat jy kan verstaan, en ek gaan dit nou net vinnig noem, dat jy Jodhei, Vavhei, ten volle kan begryp, verstaan. Dit is nie iets wat jy geleer het in 'n kursus nie, hy openbaar. Van wie jou gesindheid, van wie jou geloof, van wie jou vertroue, openbaar hy dit in jou gees. En as jy dit dan glo, dan sal jy saam in die heiliges in die lig, die lengte, die breedte, die hoogte en die diepte kan begryp, kan ervaar, kan belewe. En dan hom, wat mag het om te doen, ver bo alles wat ons bid of dink. Hoor nou wat sê, volgens die krag, according to the power which doth energize itself within us. Met ander woorde, 'n goddelike energie, 'n goddelike werking. En as ek die werking toelaat, kom ek in sy volheid in. Halleluja. En dis die vraag, wat krag werk in my en jou? Want die krag wat ons toelaat, net dit sal manifesteer. Ja, waar is het? Net dit gaan werk. Maar as ek sy krag van verborgenheid
in my toelaat, dan werk daai krag. En dan word ek 'n kanaal. Dan word ek 'n instrument. Dan word ek 'n verkondiger van die untreisebele heerlikheid. Halleluja. Wat 'n voorreg. Wat 'n voorreg. Ons wat sondaars was. Met ander woorde, ons was dood as gevolg van sonde. Van die misdade en van ongeregtigheid was ek en jy dood, met ander woorde, vervreemd van sy liefde, vervreemd van sy genade, vervreemd van sy barmhartigheid. Maar vanmôre die oortuiging tot die heilige geloof, deur genade het u my gered, deur genade het u my verlos, deur genade het u my naam in die boek van die ek wil my hierdie ding verstaan, boek van die ewige lewe geskrywe, beteken ek het my naam aan jou gegee. Boek van jou, wie is die ewige lewe? Jehovah. Met ander woorde, my naam is jou naam. Dis wat hy hier sê in vers 15, aan wie elke geslag in die hemel en op die aarde sy naam ontvang het. Toe ek my sonde bely, toe ek hom aanneem as redder, verlosser, skryf hy my naam in die boek van die lewe. Dis die ewige lewe. Met ander woorde, sy naam is die ewige lewe. Ek kry 'n naam, ewige lewe. Ek kry 'n naam, ewig gered, ewig verlos, ewig vry, ewig in sy heerlikheid. Geloof ek hom vanmôre vir die apostel Paulus wat hy gered het. Hierdie ou was die mees perfekste godsdienstmens op aarde. Paulus self sê, ek het die wet onberispelijk gelewe. Jy kon nie 'n beter godsdienstmens kry as Paulus nie. Toch was hy verlore. Wat het nie Jehovah geglo nie. Het nie Jesus Christus geglo nie. Maar toe, hoor nou mooi, nou moet jy mooi verstaan wat die werk in die gees het. Hy het toegelaat dat mense voor hom Christene doodstenig. Vanweer die wet wat hy geglo het. Hy het die wet hoër geag as die vervulling van die wet. Nou moet jy mooi verstaan. Alhoewel hy nie Jehovah Jesus geglo het nie, maar die wet kom van God, nie? Moses' wet. Was, nou my moeder, was hierdie man se gesindheid so mooi, dat Jehovah self besluit het, ek wil aan hom een untreisebel openbaar. Ek wil hom een rykdom van kennis van hierdie een wat hy vervolg, wil ek hom openbaar. Met ander woorde, dat Paulus self agterkom, ek is nie reg nie. Ek is besig om die weg, die waarheid en die lewe, die rug te draai. Hierdie ou het die wet onberispelijk gelewe. Maar toe kry hy een ontmoeting. Halleluja. Nou moet jy mooi verstaan, omdat hy 'n mooi gesindheid het, waarheid gesoek. Daarom sal elke mens wat opreg waarheid soek, waarheid wil hê, waarheid ontvang. Maar ek en jy moet besluit, glo dit en of glo dit nie. Loof ek God vanmôre, toe hy vir Paulus dit gee,
Paulus dit. Soveel so Paulus sê, en nou as wat ek as vins beskou het, het ek nou as drek beskou het, so dat ek Jafasua, Jesus Christus, met andere, die ontruisable heerlijkheid van my Vader kan vat. Ek en hy moet verstaan, hierdie man het in godsdienst gelewe, maar toe die openbaring van die Vader hart kom, toe draai hy sy rug op wat hy dink redding is, saligheid is, en hy vat en hy glo. Halleluja. Hy het nie in die kursus gaan sit nie, hy het nie na preek geluister soos vanmôre nie, hy het net ontmoeting hier gehad. Ja, halleluja. Die Gees van God het net hier gepraat. En toe besef hy, maar dit is die God wat ek eindelijk aanbid. En ek het hom beperk tot die wet en wette, maar nou praat hy hier en hy maak my los van wette en hy sê vir my, daar is my seun, daar is die redding, daar is die van, daar is die waarlike vrede, en vanweer die ervaring, breek Paulus uit sy gemakzones uit, breek hy uit sy toestand, breek hy uit sy eie sienings en oortuigings uit, en hy vat met geloof, wat die Vader gee, en wil ek vanmorgen sê, hoe loof ek God dat Paulus gevat het, want luister mooi, omdat hy gevat het, het hy aan my en jou ook bekend, kom maar, ek en jy kan gered word, ek en jy kan verlos word, ek en jy kan by God uitkom, ongeag ons sonde, ongeag ons familie, ongeag ons verkeere, ongeag vloeke, ons kan ook gered, ook verlos, en ons kan ook kinders van God genoem word, alhoewel ons sondaars was, alhoewel ons verkeerd was, alhoewel ons verkeerd gelewe het, in die wereld gedien het, met al sy plesiere, het Paulus sy getuienis, my en jou kom sê, jylle kan kinders van hom word, jylle name, kan in die boek van die lewe, geskrywe word, en dan sê Paulus in die vorige hoofstuk, o, jylle is nou huisgenote, van God, wie is blij, oor sy redding, wie is blij, oor sy verlossing. Halleluja. Nou luister mooi, al die skrywers, en al die openbarings, van Paulus, vanweer, sy belewenisse met God, en vanweer, sy persoonlike verhouding, met Jafasua, Jesus Christus self, die intieme verhoudings, die geeskontak, die oortuiging, en wat ek sê, daar was niemand wat van dit kon leer nie, daar was nog geen kerk waar hy kan gaan sit en na so prediking luister nie. Inteendeel, as daar so was, en Paulus kom in, dan sou die pastoor en allemaal geweet het, o, vandag sluit hy ons toe, want hy het al die christene vervolg. Ja. Hy het hulle allemaal vervolg en hy het by baie gesê wat hulle met klippe doodgegooi het. Maar nou, hierdie ervaring, nou, hierdie belewenis, nou hierdie persoonlijke intimiteit, en hy glo dit, kan u verstaan wat een radikale draai, om een swaai, dit wat hy sy hele lewe gegloed, los ek nou, vir dit wat ek ervaar, wat van God afkom. Al sy skrywers, en al sy openbarings, en al hierdie ervarings wat hy so gebeleef het, het my en jou moed gegee. Halleluja. Want ek en jy lees dit nou, ons lees al hierdie skrywers, en het wek een ywer by my en jou, ek sê het wek een geloof, dit gee een hoop, dit gee een verwachting, dit gee een aanmoediging,
Dit sê vanmôre, daar is nog meer. En daar is nog meer. Of wie hoor vanmôre? Mag ek vra, wie is bly? Wanneer hy die waarheid hoor? Wanneer hy die waarheid weet? Wie begin verstaan? Wie begin God ook dankie sê? Paulus gered. Paulus, dankie. Jy geskryf het. Nou glo ons ook meer. En ons het groter verwagtings. Hierdie goed wek ons geloof. Dit sê vir ons dat dan kan God ook met my en jou deel. Halleluja. Want Paulus ag om die geringste. En nou sê Paulus, ek gaan in geestelike boeie, sodat julle wat ook nou begin glo, meer kan kry as wat ek gekry het. Hy sê, sodat julle in staat kan wees om saam met al die heiliges ten volle te kan begryp wat die Vader binne in sy Seun geplaas het vir ons wat glo. Dit beteken dat daar is 'n onbeperkte gesag, krag, mag en vermoë vir u en my beskikbaar. Tot sy lof en tot sy eer. Hoor mooi hier. Hy sê, en vir aan die lig te bring, van die gemeenskap is van die verborgenheid, wat van alle eeuwe af, met ander woord hy sê, daar is nog steeds verborgenhede by die Vader. Wat moet deurkom? Halleluja. Dit beteken, hy het die ervaring self gehad, waar die Heilige Gees vir hom gesê het, jy het dit en dit en dit gekry, vertel dit vir die heidene, wat moet tot my by gekom het, maar sê vir hulle, daar is nog ander verborgenhede, daar is nog groter dinge. En hy wil dat dit aan die lig gebring word, sodat almal kan verstaan. Ek wil hê dat hulle wat deur jou Paulus inkom, hulle wat jou skrywers, al jou sendinge wat jy geskryf het gelees, dat hulle daardeur geprik kan word en dat hulle daardeur vrymoedigheid geloof kan kry en kan agterkom, daar is nog verborgen skatte binne in Jahweh wat ek as Vader nog binne in hom gebeer het, sodat as hulle hulle gesindheid reg kry, en as hulle kan begin glo, dit wat jy sê, dit wat jy bekend maak, dan kry ek 'n vrymoedigheid, om vir hulle daai verborgenhede aan hulle duidelik te maak. Hoor hoe mooi, hoor wat sê, vers 19, en die liefde van Jahweh te ken, wat kennis oortref, sodat julle vervul kan word tot al die volheid van God. Dit beteken, ek gaan nie vir julle, ek gaan gou iets in die Gees wel om duidelik maak. Baie van ons sê, o Heilige Gees, leer my dit en leer my dit. Kom ek help jou reg, kry jou liefde met jou skepper reg. Openbarings vind plaas net in intimiteit. Ja, waarheid. Jy kry openbarings net as gevolg van intimiteit. Jy hoor goed wat jy hom beskerm en bewaar is, net as gevolg van geestelike intimiteit. Waarheid. Al wat hier die Heilige Gees kan vraas, dat ek verstaan, dat ek kennis hee, dat ek kracht hee, dat ek dit bewaar. Maar openbaring self kom nie dier die Heilige Gees nie, kom as gevolg van intimiteit, omdat jy in die Heilige Gees is. Ja, waar hee? Jou eie ek moet tot niet gaan. Openbarings, hoor nou mooi wat hy sê,
Hy sê verborgen, untraceable. Dit kan net geontdek word vanweë intimiteit. En die Heilige Gees kan my jou wel help om intiem te raak. En ek en jy kan hom nie vraag, sê dit vir ons nie. Dit beteken, ek wil voordat ek met my vrou intiem verkeer, van haar vrou lekker was dit. Ja. Dit kan nie. Raak het eers. Word het eers. Waarheid. Het andere, kom eers in sy hart in. Kom eers met die regte gesindheid in. Dan kan hy deur sy gees insig gee. Wie hoor? Ja, maar hy... Luister mooi. En hy sê, hy gee dit deur die liefde. Dis hoe ek sê, intiem. Hy sê, jy gaan dit net deur die liefde kry. Die liefde is die enigste pad daartoe. Met andere woorde, kry hom onvoorwaardelik lief. Moet hom nie kammerstig dien, kammerstig loof en prys, omdat hy morgen jou gezond moet maak of geld moet gee, of dit, of dit, of dat. Kry hom hier lief. Kry hom hier lief. En al die ander dinge sal jou automatisch bygevoeg word. Luister, ek moet land. Het gaan nou te lang. Hy sê, in die liefde van hom te kan ken, wat kennis oortref, sê, is hier hier, so dat jy vervul kan word, tot die volheid van God. Hoor mooi, en dan sê, aan hom wat mag het om te doen, ver bo alles wat ons bid of dink, met ander, meer as wat ek en jy oor kan bid, meer as wat ek en, hy sê, according to the power. Wat is power? Wat noem hy in die vorige vers? Wat is die kracht? Liefde. Die liefde is die kracht. Wat het veroorzaak dat hy sy seun gegee het? Liefde. Hy red die wereld hier. Sy liefde. Die liefde is die kracht. So as jy by die volheid wil uitkom, kom in die liefde. Want in die liefde ervaring gee hy openbaring. In die openbaring leer die vermoe, leer die in staatstelling, so dat ek een spreekbuis kan word van die overhede en dat die magte in die himmel kan hoor sy grootheid, sy kennis, sy wijsheid in Jehovah. Halleluja. Dik ek het genoeg gepreek, so ek my nie nou stop nie. Wie verlang vir my? Of wat ek eers vraag, wie glo sy woord? Wie wil vir my sê, ek wil u lief kry meer as ooit tevore? Wie wil vir my sê, Heilige Gees, help my, ek wil hom lief kry. Het gaan nie vir my oor wat ek kan doen, oor wat ek kan gee, wat ek kan, maar ek wil hom leer lief kry. Want as ek hom leer lief kry, dan gaan ek die boonatuurlijke ervaar, dan gaan ek die boonatuurlijke beleef. Vader, u sien hier die mense, u sien hier die hande, u sien hier die harte, ek roep nou Heilige Gees, versoen elke man, en versoen elke vrou nou, met goddelike liefde, werk nou in elkeen sy hart, een eeuwige liefde, werk in elkeen sy binneste, werk in elkeen sy geloof, een eeuwige groei heilig, een eeuwige groei reine, en mag ek vanmorgen vraag, Vader, laat hulle ontvang wat in die verborgen is, laat die untraceable aan hulle dier liefde, dier hulle liefde in u, die liefde in hulle, nou vir hulle bekend gemaakt kan word, so dat elkeen van hulle geeste kan groei, tot een volle gestalte, elkeen geeste kan groei, tot volle oorwinning, volle kracht, volle heerlijkheid in u, en tot u en met u. Ek roep u in die eeuwige beplanninge, die eeuwige hart van liefde, stort dit nou uit, oor ieder en oor elkeen, gee dit vir ieder en vir elkeen, maximaal,
maximaal net u word verheerlik en u sal hulle vanmôre as kanale, as instrumente, as preektuie vir die heilige roepinge, vir die heilige verborge, Heer, en laat in die owerhede en die magte die boodskap kry, u is die onfeilbare, u die alleenige weg, alleenige waarheid, alleenige lewe. Laat het so wees. Gee hom 'n lofoffer as jy dit werklik glo. As jy dit werklik joune maak. Werklik joune. Werklik, werklik. O, sal ons hom nie net, ek vra net vir so paar sekondes, kommunikeer net bietjie met hom. Of 'n lof, of 'n prys. Net wat jy uit jou hart uit wil. Vir hom net vir 'n paar sekondes, dan gaan ons nagmaal toe. Gee hom net dank. Maak net jou hart onbekend. Maak jou blydskap onbekend. Halleluja, halleluja. Die ewige Skepper, die ewige God wat regeer, die ewige God wat beheer. Hy wat 'n beheer is van alles. Bonatuurlike verborgenheid, ons bekend dat ons kan lewe vrede, oorwinning, krag, heerlikheid, mag hy, kan hy, jy alleenige prys, jy alleenige ere, jy alleenige heerlikheid, halleluja, halleluja. Nou sê sy woord, as ons by sy tafel kom, hier is nie Roepersfontein se tafel, hier is nie Nico se tafel, dis sy tafel. Nou sê, as jy die broodjie vat, dan vat jy sy liggaam. Met ander woorde, jy glo, dis hy wat met jou gepraat het. Hy sê, as jy my dan so eet, dan kom bly ek binne in jou. En ek nooi jou, kom bly dan binne in my. En as jy die wyn drink, wat die diepe is van sy bloed, dan maak hy die Nuwe Testament lewe in jou los. Dan word dit wat ek vanmôre probeer verduidelik het, in my eenvoud en my nederigheid vir u probeer verklaar het, dan word dit werklikheid binne in jou. Daar is sy tafel. Jy besluit self, wil jy deel hê? Of wil jy nie deel hê? Gaan jy eet? Of gaan jy nie eet nie? Jy doen het op jou geloof. Gehoorsaamheid aan hom. En een vertrouwe in hom. Terwyl jy staan, ek glo en ek vertrou werklik dat jy sal verstaan as ek die woord vat en jy vanmôre met die woord seën. Soos wat die Gees gepraat het, soos wat die Gees inspraak gegee, soos wat die Gees met ons gedeel het vanmôre. Kan ek nie anders om vanmôre u te seën met die woord. Ek wil hê u hande opsteek en hoor die woord. Ek gaan weer vir u lees vanmôre wat soos wat Dok Nico vanmôre met ons bedien het. Hy sê julle en julle, elkeen van u, ek wil u daarmee seën. En julle in staat kan wees, dat julle vanmôre in staat kan wees om saam met al die heiliges te volle te begryp. Om met al die heiliges te volle te begryp wat die breedte en die lengte en die diepte en die hoogte is. En dat die liefde van Yahweh te ken, wat alle kennis oortref, so dat jylle vervul kan word, so dat elkeen van jy vanmôre met die volheid vervul kan word. En aan hom mag het om te doen, hoor wat sê die woord, en aan hom wat mag het om te doen, ver bo alles wat jy vanmôre vra, op het, op te doen, dat jy geseën sal wees daarmee vanmôre. Ek wil die seën van dit vanmôre oor jy losmaak.
sodat die krag, sodat die volheid vanmôre, dat u die volheid sal verstaan en dat u die volheid sal lewe. Dat u vanmôre 'n demonstrasie sal wees van die volheid. Mag Vader wat Jaffa is, dit in u harte en in u gees en in die, dat die liefde so volmaak sal wees dat u daardie volmaaktheid en in daardie volmaakte krag geopenbaar sal word binne u en deur u vanmôre. Ek wil u daarmee seën vanmôre. Geseend sal u wees.